The next speaker is the Honorable Groenewald. Order, honorable members, order. If the ANC members are so sure that the Honorable President is innocent, why don't you support this motion? Because then you have the opportunity to prove his innocence. But if you do not support it, it seems you have something to hide and you have doubt in yourselves. If you are a member and you want to ensure that you comply to your responsibilities, you will support this motion, or else you also become runaway MPs like the runaway president. That is what is happening. Agbare voorsitter, as die ANC so seker is dat die president nie die grondwet oorskry nie, hoekom is dit dan dat daar 'n gesprek moet plaasvind tussen die grondwetregters, die regbank en die regering? Dit op sigself dui dat daar 'n probleem is. Net verlede week vergader hulle en daar word ooreengekom dat die regering en die regbank mekaar nie sal kritiseer nie. Skaars 'n paar dae daarna kom die agbare minister van hoër onderwys, kommunis nommer 1, en wat sê hy? Hy maak 'n aanval op die regbank en sê hulle skep onderhoud of onderskeid tussen ryk mense in die hof en arm mense, en mense met 'n hoë profiel. Dan het ek nêrens gehoor dat daar ingetree is nie. Maar verbaas ons dit, agbare voorsitter? Want wat is die uitgangspunt van die agbare president oor die grondwet? En kom ek lees vir u. In 1996 haal die Eastern Province Herald in die Natal Witness hom aan, waar hy op 17 November lede toegespreek het in Durban, KwaZulu-Natal, en hy sê die volgende: The ANC was more important than the Constitution. No political force can destroy the ANC. It is only the ANC that can destroy itself, and the Constitution was only there to regulate matters. Dis wat die agbare president dink van die grondwet. Ek wil vandag vir u sê, dit suurdeeg tot op grondvlak. Die agbare president is bekommerd oor 141 mense wat die naweek gesterf het in 110 motorongelukke. Want die mense is wetteloos. Hy stel die voorbeeld. Ek wil vir u sê, 'n boer sal vir u sê, 'n bonpoot borsvleis het die vermoë, net een, as hy 'n bees gebyt het, word hy siek en hy gaan dood. Ek wil vir u sê, Honorable member, your time has expired. Die president is soos 'n bonpoot posvleis. As hy die reg verontagsaam, sal die mense op grondvlak dit ook verontagsaam.